Goeiedag vrienden, een nieuwe dag. Een nieuwe dag van bij elkaar kom rondom die woord en een nieuwe dag van saamwees en teenwoordigheid van die Heere. Hoop jy het een goede week gehad. Dinge begin al hoe meer in rad kom en al hoe meer beweeg en ons kinders raak weer meer beziger, die wat vooral graad 7 en matriekleerders het en die tijd kom nader en die volgende klomp fases ingefaseer word in die school. Amper sê dinge begin weer hardloop teen een ander spoed as wat het was. Ja vrienden, ons gaan aan vanoggend met die hele thema rondom Heilige Gees. Nie as sulks met die uitstorting en wat ons die vorige twee weke hanteer het, van alles wat Heilige Gees vir ons doen en wat het in ons ontsluit en wat het, hoe ons leef onder leiding, maar toch nog een deel van Heilige Gees wat ons vandag gaan sien. Met de vraag wat ik ga vragen, met de tekst wat ons gaan hanteer in Handelinge 3, as jy slank in jou Bijbel wil opsoek, Handelinge 3, waar ons gaan saamlees van vers 1 tot en met, ek denk, vers 16, 17 daarom, om te kyk wat gebeur. Baie bekende verhaal waar Johannes en Petrus en Johannes loop en waar die man van die geld vra. Ons gaan dit nou saamlees en dan hulle reaksie en ietsie daar rondom wat ons met mekaar gaan praat. Wat een voorreg is dit nie om een kind van die Here te wees nie, wat een voorreg is dit nie om onder leiding van Heilige Gees te leef. Kry jy dit reg? Ons allemaal maak foute, ons allemaal glip partykeer om in gehoorsaamheid te lewe. Maar God het ons so oneindig lief en daar is soveel geleenthede wat ons het om vir hom iets terug te gee, om ons liefde vir hom te toon hier hoe ons omgaan met ander mense, hoe ons werk met sy woord, hoe ons werk met ons gebede, hoe ons werk met ons huismense. Wat een fantastische voorreg. Voordat ons gaan saam lees en voordat ons verder saam praat, kom ons bid gauw lekker saam. Ons praat met die Here in gebed, ons praat met hom deur sy seun Jesus Christus. Ons verklaar sommer nou dat alles wat ons nou saam doen, word onderwerp aan Heilige Gees. En ons vra Heilige Gees dat U ons sal kom lei. Kom ons bid. Almagtige Hemelse Vader, wat 'n ongelooflike voorreg het ons om met U te kan praat in gebed. Ongelooflike voorreg het ons om U te ken as 'n God en 'n Vader. Om U te ken as 'n Skepper en 'n Onderhouer. Om U te ken as die een wat vol beloftes is. En wat een waarmaker is van die woord. Dankie Vader dat U die woord laat skryf het, dat U Jesus Christus, U eniggebore seun, self ook God laat leef het, hier op aarde. En dankie dat U, deur Jesus, Heilige Gees uitstort op aarde, sodat ons deur U deurdrenk kan word en dat U manier van dink, die manier van doen, die manier van praat, die manier van beïnvloed, die manier van gesag nie, en die manier van onderwerp aan, dat het ons deel kan word. Dankie dat U ons bewaar het in die afgelope week. Dankie Here dat ons eie wil en emosie en aan U kan onderwerp. Dankie dat ons dit elke dag kan doen. Dankie dat ons sondes kan kom bely, en dat U regverdig is, en dat U dit vergewe. Dankie dat U ons harte sien, en ons harte ken. Here, dankie dat U vir ons in die woord beloof, dat al kom ons gebede krom en skeef uit ons mond uit, U weet wat die bedoeling van ons hart is, en daarom weet U wat ons wil sê. En daarom, dankie Jesus, dat U die woorde reg draai, voordat dit by die Vader kom, want U is ons voorganger, U is ons middelaar, U is ons voorspraak by die Vader. Dankie dat ons nie daarom hoef bekommerd te wees, dat ons verkeerd bid as ons onder leiding van Heilige Gees bid nie, want U ken ons hart. Dankie dat U ook Heilige Gees is. Dankie dat U so tussen ons beweeg. Dankie dat ons met veiligheid ons lewe in die hande kan plaas, en dat ons kan oorgee aan die leiding van Heilige Gees. Here, neem ons woord vandag
Neem u woord waarmee ons bezig is, maak dit voor ons oop, verklaar dit, leed dit uit, maak dit van toepassing, laat het in ons harte intref, Heere, laat het ons gedagtes verander. Heere, ons wil ons gedagtes meer en meer aan u en u beeld gelijk maak. Sal u kom en het vir ons doen, asseblief, my koning. Dankie vir u grootheid en u majesteit. Dankie, Heere, dat ons die kinders kan wees. Dankie, Heere, dat ons steeds ons landsleiers aan u kan opdra. Dankie, Heere, dat ons steeds ons eie gehoorzaamheid aan u en aan owerhede en aan ouders, ons hele vermoe om gehoorzaam te wees en ons te onderwerp aan, dat ons dit aan u kan opdra en vir u kan sê, Heere, help ons asseblief, want ons sukkel daarmee. Dit kom nie so makkelijk soos wat ons gedink het, dit gaan kom of gehoop het, dat het moet wees nie. Ons dankie, Heere, dat ons kan bid en u kan eer vir die wonderlike reën wat in die Weskaap geval het die afgelope week. Ons dankie vir koue. Dit is so waardevol as die sneeuw op die berge lê, dit is so oneindig waardevol, Heere. Dankie. Dankie dat u deur die natuur vir ons ook wys dat u in ons dink, dat u nie van ons vergeet het nie. Dat ons vir oneindig belangrijk is. Heere Jezus, word u verheerlik. Heilige Gees, kom neem oor asseblief. Abba Vader, ons wil u verheerlik. Ons bid het in die heilige naam van Jezus, ons koning. Amen. Goed vriende, kom ons begin met Handelinge hoofstuk 3 en dan lees ons lekker daar saam. Dit is nou, Heilige Gees is nou uitgestort en hy het op die mense gekom en daar was so'n bietjie verwardheid omdat die mense in elkeen in verskillende tale gepraat het en die omstanders het gesê, hierdie mense praat aan elkeen in een van ons tale. En dit is aan die begin van hoofstuk 2 wat ou dit raak lees. En dan is het Petrus wat onder leiding van die Gees, en hy sê daar in vers 2, en hy was met die Heilige Gees vervul, of hy was vol van die Gees, dink ek sê die woorde, en hy het gepreek, en al kom 3000 tot bekering, en nou is hulle nog altyd, Petrus en Johannes is tussen hierdie nuwe gemeente, tussen hierdie mense, en hulle beweeg nog onder hulle, en hulle doop hulle, en hierdie mense ontvang die Heilige Gees, en hulle leef nou so half 'n bietjie saam met hulle om hulle seker maar op te lei en op te rig vir dit wat hulle daar is en vir dit wat hulle moet doen, nou as hulle nou weer aangaan naar 'n volgende plek toe. En ons lees in 2 vers 43 een mooie ding, en die vrees het op elkeen gekom en baie wonders en tekens het deur die apostels plaasgevind. Die vrees bedoel, die vrees van die Here het op hierdie mense gekom. En ons lees dan daar dat later gaan hulle goed verkoop en hulle tussen mekaar rondbeweeg en brood gebreek, verwysing na die nagmaal, verwysing na by mekaar gekuier en saam geëet en God gedeel met mekaar. En daar dagliks nuwe gereddes bygekom by die gemeente. En dan hoofstuk 3. Vers 1. En Petrus en Johannes het saam na die tempel opgegaan, dus saam met die gemeente, op die uur van die gebed, die 9de uur. En daar is 'n sekere man aangedra wat van sy geboorte af krepel was. Hulle het hom elke dag neergesit by die tempelpoort wat die skone genoem word om in almoes te vra wat van die wat in die tempel ingaan. Almoes, met ander woorde nie 'n tiende nie, nie 'n offerande nie, 'n almoes. Nog iets ekstra wat jy het om vir die armes of die hulpbehoewendes te sorg. Slim, hy gaan sit hier by die tempel. Toe hy sien dat Petrus en Johannes die tempel wil binnegaan, het hy om een almoes gevra. En Petrus saam met Johannes het hom stip aangekyk en gesê, kyk na ons. Hy het sy oë op hulle gehou, in die verwagting dat hy iets van hulle sou ontvang. Vers 6, maar Petrus sê, silwer en goud het ek nie, maar wat ek het, dit gee ek vir jou. In die naam van Jesus Christus, die Nazarener, staan op en loop.
Toe gryp hy hom aan sy regterhand en rig hom op en onmiddellik het sy voete en enkel sterk geword. En hy het opgespring en gestaan en rondgeloop en saam met hulle in die tempel ingegaan, terwyl hy rondloop en spring en God prys. En die hele volk het gesien hoe hy daar loop en God prys. En hulle het hom erken dat het hy was wat by die skone poort van die tempel gesit het om te bedel. En hulle is vervul met verwondering en verbasing oor wat met hom gebeur het. En toe die krepel man wat genees was aan Petrus en Johannes vashou, het die hele volk uitermate verbaas na hulle gehardloop in die pilaargang wat Salomo sin genoem word. En toe Petrus dit sien, sê hy vir die volk, Israeliete, waarom is julle hieroor verwonderd of waarom kyk julle ons so aan asof ons deur ons eie krag of godsvrug bewerk het dat hy loop? Die God van Abraham en Isaac en Jakob, die God van ons vaders, het sy kind Jesus verheerlik. Hom wat julle oorgelewer en voor Pilatus verloon het, toe hy besluit het om hom los te laat. En julle het die heilige en regverdige verloon gevra dat hy een moordenaar aan julle geskenk sou word. En die leidsman tot die lewe het julle gedood. God het hom uit die dode opgewek, waarvan ons getuies is. En deur die geloof in sy naam, het sy naam hier die man wat julle sien en ken sterk gemaak, en die geloof wat deur hom is, het hom hier die volkome gezondheid gegee in die teenwoordigheid van julle almal. Kom ons stop daar. Stop hier by vers 16. My woord en dit wat ek op my hart het vir vandag is in vers 6 en vers 10 en vers 16. 16 en 16. Maar Petrus sê, silver en goud het ek nie, maar wat het ek, wat ek het, dit gee ek vir jou. In die naam van Jesus Christus die Nazarener, staan op en loop. Hoekom Jesus Christus die Nazarener? Want daar is baie mense wat sy naam Jesus is, vooral daarin, vandag nog daar in Suid-Amerika, is daar Jesus, baie mense wat hierdie naam het. En daarin die onderscheiding, as jy praat van Jesus Christus van Nazareth, of die Nazarener, dan weet jy precies van wat er Jesus jy praat. Dan is daar onmiddellike onderscheiding met wie ons nou te doen het. Daarom is het nie Petrus wat vir hom sê in die naam van enige Jesus nie, maar in die naam van die opgestane Here Jesus Christus, want die mense het nou allemaal al gehoor wie hierdie Jesus is van wie hulle praat, staan op en loop. My vraag is, hierdie mense in vandagse terme is die bedelaars. Hierdie ou sit in bedel op 'n baie slim plek. Jy ken hulle ons ooral in ons dorpe, waar jy ook al woon. Hier by ons in Oudtshoorn dieselfde. Meneer, mevrou, geef my geldjie asseblief. En dan die verhaal, daar is niks by die huis nie, daar is nie krag op water nie, daar is nie kos vir die kinders nie, daar is nie doeken nie, ons ken die hele rits redes wat aangevoer word, hoekom hulle nou een geldjie nodig het. En dan natuurlik, die emosie wat in my en jou opstaan, omdat ons al een renons ontwikkel het, in hierdie mense wat bedel. Met al ons vertoe wat ons rig, kan jy nie werk nie, hoekom gaan jy in die skool toe nie, is jy te sleg om te werk, die woord van die Here sê, as jy nie werk nie, mag jy nie eet nie. Klomp dinge wat ons dalk kan vra of dalk kan sê, wat reg is, toch sê die Heere, ons moet bereid wees om almose te gee aan die weduwees en die wees, aan die wat nie het nie. Sien vriende, maar ek wil vra hier, wat het Petrus en Johannes hier raak gesien? Hulle was uitverkoop aan die Heere, hulle was oorgegee, hulle was wedergebore, hulle was mense wat Jesus voluit gedien het, wat hulle skuit met hulle vissersamp net daar gelaat het, hulle pa net so gelos het, en nou gegaan het,
en gegaan het om Jezus te volgen, zijn disciples te wees en te doen wat Jezus van die disciples gevraagd had om te doen. Met andere woorden, het suiwer onder die genade van God gelewe, in die voorziening, in die goedheid en die guns van God gelewe, voor hoe hy vir hulle sal sorg, waar hulle ook al kom. Ek persoonlijk denk nie hulle het gejok, toe hulle eindelijk vir ons het, want ons het nie geld nie. Want ek denk dit was die waarheid. Maar die onderscheiding wat hulle het, wat deel van die gaves van die Gees is, is voor mij merkwaardig. En dit is wat voor mij die vraag laat vra vanochtend met hierdie vers. Wat is ek en jy bereid om te gee? Wat is ek en jy bereid om te gee? Je ziet, want eerstens moet hulle een bykie van hulle tyd gee. Hulle kon nie onmiddellik in die tempel ingaan nie. Hulle moes een bykie stop. En hulle moes een bykie tyd afstaan aan hierdie man. Verder meer moes hulle bereid wees om wat ook al nou hier gaan gebeur, om saam met hulle te vat of om net daar te los. Daar was een pakket wat gaan kom. En Petrus sê vir hom, silwer en goud het ek nie, maar wat ek het, gee ek jou. In die naam van Jesus Christus van die Nazareëner, staan op en loop. En het sy hand uitgesteek en hom opgehelp. Is ek en jy bereid om vir alle mense, vir die bedelaar op straat, wat vir jou sê, meneer, mevrou, Obi, my kroon, my lani, oumies, het jy vir my gjaalkie? Is ek en jy bereid om te stop en vir hom te sê, weet jy wat, ek wil nie vandag vir jou geld gee nie. Maar kan ek vir jou vertel van Jesus? Kan ek jou op te help om op te staan in geloof? Kan ek jou help om tot wedergeboorte te kom? Hierdie man het 'n gebrek gehad. En hierdie man kom tot geloof, omdat sy gebrek genees word. Hoeveel mense wat ek en jy sien op straat, wat 'n finansiële gebrek het, of dit 'n leenstorie is of nie, dit is nie nou vir my ter sprake nie. Maar in hoe mate is ek en jy bereid om hulle dieper behoefte aan te spreek? Het ek en jy die onderscheidingsvermoe om te weet, vir hierdie persoon moet ek maar net 'n geldjie gee, of vir hierdie moet ek nie geld gee nie, vir hierdie moet ek die evangelie van Jesus Christus gee. Want jy sien, vriende, Petrus het geweet, hy het dit. Ek het nie goud en silwer nie, maar dit wat ek het, dit gee ek jou. Ek het net vir Jesus. Wat het ek en jy om vir ander te gee? Wat het ek en jy om vir die bedelaar te gee? Of is die, ek het hier nou tyd nie, of gaan werk vir jou geld, of die vinnige duik in jou, in my geval in my voertuig, sy asbak in, of in my sakke in, en 'n rand of 'n 2 rand of 'n 50 cent of 'n 10 cent of 'n 5 rand, is dit die maklike uitweg, die vinnige manier, nou het ek gedoen wat ek moes, ek het gedoen wat hierdie ou gevra het, hierdie vrou gevra het. Eintlik mis ek en jy 'n kans om hierdie mense tot wedergeboorte te bring. Wat sou ons reaksie gewees het as ons net vir Jesus gehad het? Want Petrus en Johannes het net vir Jesus gehad. Niks in hulle lewe was seker nie. Niks in hulle lewe was vas nie, behalwe Jesus en die evangelie van Jesus Christus. Dit is wat vir hulle van belang was. Dit is wat hulle wou doen. En hierdie man is opgewonde. Hy kan homself nie terughou nie. Hy wil spring en hy wil dans. En dan kom ons by vers 10, by dit wat ons gelees het, wat een van die dinge is wat Heilige Gees aan ons doen. Die oomblik as Heilige Gees in jou lewe inkom, dan gee jou 'n getuienis. Hierdie man veroorsaak onmiddellik 'n getuienis, want die mense wat hom ken en wat hom herken het,
is vervul met verwondering en verbasing oor wat met hom gebeur het. Hulle het nou net in die afgelope tyd tot bekering gekom. Hulle het nou net in die afgelope tyd die Heilige Gees as gawe ontvang. Hulle het nou net hulle hele lewenspatroon verander en onder mekaar beginne werk en beginne brood breek en so te kere gegaan in aanhalings met die koninkryk van Jesus met die evangelie dat daar daagliks mense by die gemeente gevoeg word. En toe hierdie een gebeur en iemand word by die gemeente bygevoeg, by die wedergeborenes bygevoeg, toe sy met verbasing en verwondering vervul. So half, ons het nie dit verwag nie, ons gedog dat die wat sonder gebrek is kan inkom, maar dat een wat met gebrek is kan inkom in die koninkryk, kan instap. Ek dink hulle het vir 'n oomblik moes hulle dink, haai, hoeveel keer het ons al voorbij omgestap by die tempel in? Of, ons het nie gedink die Here kan so persoon genees nie? Is dit die realiteit van die woord van God? Dat hy sê vir die disciples, julle moet gaan en julle moet hulle doop en julle moet hulle leer en julle moet die siekes genees en julle moet die dooies opwek en julle moet die blindes laat sien, julle moet die dowes laat hoor. En hier is die realiteit, hier slaan soos Louis Malherbe van ouds gesê het, hier slaan die tekkie die teer. Hier gebeur het, hier gebeur die ding. En die oomblik toe hulle vir hom Jesus Christus gee, toe het hy nie meer een behoefte aan die bedel nie, toe wil hy saam ingaan in die tempel. Toe wil hy saam die Here gaan aanbid en hy wil saam die Here se naam groot maak. Ek en jy tyd, het ons tyd om te gee dat mense inkom in die koninkryk van Jesus Christus, het ek en jy tyd dat mense wedergebore word, of is die vinnige maklike uitweg altyd die maklikste? Want ons dag loop en ons die tyd nie, want die volgende ding moet gebeur. En dan druk ons maar die geldjie in die hand. En nou die persone gaan huis toe sonder Jesus. Of raak ons dalk geïrriteerd as hulle met Jesus kom en vir ons sê, die Here seën jou meneer. Of ek het volgende vir die Here gevra en hier kom meneer nou, Jan, ek dink ons het een stuk van die waarheid weet dat baie keer gebruik hierdie mense God om te manipuleer. En dit maak ons baie keer vies, ne? Maar Petrus en Johannes wys hier iets anders. Die hele volk is verbaas en hy gaan saam met hulle in die tempel in. Toe Petrus sien dat hulle verbaas is, sê hy vir hulle, waarom is julle verwonder? Waarom kyk julle ons so aan, asof ons deur ons eie krag of godsvrug bewerk het dat hy loop? Hoe baie keer gebeur het met my en jou vriende, dat dit wat God sê, wat hy wil doen, en wat hy deur ons wil doen, en wat hy in ons wil doen, is nie vir ons 'n realiteit nie. Dis nie vir ons die waarheid nie. Dis vir ons een hoorsê story. Dis vir ons iets daar aan die kant. Dis nie iets hier by my nie. Dis nie iets in my nie. Jy sien hoe baie van ons hak vas. Daar is ons so fases in die geloof waar baie van ons vashak. Hoeveel van ons hak vas by wedergebore? En dan is die lig vir jou opgaan en die sluier word gelig. En jou traditie gees en jou godsdienst gees word gebreek, en jy word gedoop en jy word gedoop met die Heilige Gees, dan gebeur daar volgende fase, dan denk jy, wow, nou het ek dit. En hierdie ouwens was seker maar daar, en toe kom hierdie ding, toe sien hulle een geneesing voor hulle, wow, dis ook moontlik, hier is die volgende. Jy sien, as ons sê die Heere Jesus, God die Vader, die Heilige Gees is ryk, dan het een baie, baie, baie omvang van hoe ryk hy is. Hy is ryk in genade, hy is ryk in heerlijkheid, hy is ryk in guns, hy is ryk in vergifnis, hy is ryk in die skatte, hy is ryk in sterre, hy is ryk, ryk, ryk. Hy kan doen net wat hy wil. Wanneer hy wil, waar hy wil, hoe hy wil. Want hy is God. En dan begin Petrus hulle verduidelik. So half, of hy so half sweepie wil inkry, en hy sê vir die man, hierdie Jesus wat julle laat kruisig het, hierdie Jesus wat Pontius vir julle wou vryklaat, wat julle gesê het, ons soek die moordenaar,
Daai Jesus, daai, dis hy. Dis hy wat uit die dode opgewek is. En dis van hom wat ons getuig. En deur die geloof in sy naam, het sy naam hierdie man, wat julle sien en ken, sterk gemaakt en die geloof wat deur hom Jesus is, het hom hierdie gezondheid gegee in die teenwoordigheid van julle allemaal. Jy sien daar in die Oud Testamentiese tyd, met die tyd van Passover, is daar een gesegde wat die Engelsman sê, apply the blood. Wend die bloed van Jesus aan. Wend die bloed van die lam aan, sodat die doodsengel kan verby gaan. Wend die bloed van Jesus aan vir jou geneesing. Wend die bloed van Jesus aan vir jou vervulling. Gebruik die nagmaal wat die teken is van die bloed en die lichaam van Jesus. Vandag, ons kan nie vandag meer een lammetjie gaan slag nie, want Jesus is die geslagte lam. Hy is die opgestaande Here. So gebruik die nagmaal om Jesus dankie te sê, om te bid vir uitkoms, om te bid vir genesing, om net samehorigheid te kry en saam te snoer en te vertrou op Heilige Gees. Gebruik die nagmaal. Maar as 'n ander Engelse lied wat ons sing, as ons sing, there is power in the name of Jesus. Wonder working power. There is power in his name. Dan kom Petrus en hy sê vir hulle, in sy naam het hierdie man sterk gemaak. En die geloof wat deur hom is, het hom volkome gesondheid gegee. Jy sien vriende, ons kan nie eers geloof hê in ons eie krag nie. Ons kan geloof hê deur Jesus Christus, in Jesus Christus. Deur onder leiding van die Heilige Gees, deur dit wat Jesus gedoen het, geloof in God die Vader, geloof in 'n drie-enige God. Maar ons kan dit nie eers hê as God dit nie binne in ons bewerk, deur die omvang, deur die samewerking van sy volle drie-eenheid binne in my en jou nie. Maar there is power in the name of Jesus. Daarom wat ons bid as ons in bevryding sit, of ons wil Goggas in die geestelike realm aanspreek, dan sê ons in die naam van Jesus Christus, jy het geen reg hier nie, jy het geen plek hier nie, ons breek jou mag, ons breek jou krag, gaan na die voete van Jesus. Want daar staan vroeger nie in die hoofstuk, hy is om een voetbank vir sy voet te maak. In die naam van Jesus. Petrus en Johannes staan nie daar en sê, in my naam staan op en loop nie. Hulle sê, in die naam van Jesus Christus die Nazarener, staan op en loop. Jy sien vriende, hulle het so niks dat hulle besef, hulle kan net Jesus gee. Hulle besef die vers, ons, ek Petrus, ek Johannes, ek Barries, ek is tot niks in staat nie. Maar deur Christus wat my die krag gee, en deur sy naam, die naam bo alle name, die koning van alle konings, in sy naam is daar krag, en in sy vermoë is daar vermoë, en deur dit, kan ek tot wedergeboorte kom, kan iemand anders tot wedergeboorte kom, kan iemand anders in 'n oogwink verlos word van enige verslawing of van enige slegte gewoonte wat hulle het. Hoe durf ek en jy dan mense afskryf wat slegte gewoontes het of wat goeders het wat hulle doen waarvan ek en jy nie hou nie? In die oomblik as Jesus se naam vir hulle realiteit raak en hulle besef ons het geloof in hierdie naam nodig, in 'n oomblik kan 'n persoon se lewe verander. Hierdie persoon verander van 'n bedelaar vir 'n almoes tot 'n danser in die pilaargang binne in die tempel. Tot iemand wat weer aanstap met 'n getuienis en ander begin beïnvloed en vir ander vertel van Jesus en wat vir ander 'n deur oopsluit tot in die koninkryk, tot in die hemele. Die geloof wat deur hom is, deur geloof in sy naam,
jullie zien en sterk gemaakt in die geloof wat dierom is, het om hier die volkomen gezondheid gegeven in die teenwoordigheid van jullie allemaal. Volkomen gezondheid. Je ziet vrienden, Jezus doet het die half niet. Jezus komt raak niet aan jou en dan zal nog een zekere segment van jou wat in een oude leven is en die andere segment is in een nieuwe leven nie. Nee. Als Jezus inkomt, dan verander hij in totaliteit. Dan is die oude voorbij, die nieuwe het gekomen. En dan moet ik en jij veg naar die oude natuur wat hunker naar die oude. Maar die nieuwe is in jou, die nieuwe is voor jou. Hierdie man ontdekt iets niets. Hij verandert van bedelaar tot discipel. Hij verandert van afhankelijk van mensen tot afhankelijk van God. Hij verandert van ziek tot gezond. Hij verandert van sit tot staan. Hij verandert van leed tot loop. Hij verandert van zwak tot sterk. Hoe kom? Omdat Petrus niet in zijn zak gekrapt het niet, maar omdat Petrus naar zijn hart geluister het. En die naam van Jezus van Nazareth, Jezus van die Nazarener, staan op en loop. Hij het nie gekyk of hij dalk nog iets oor het van die andere stad waar hij was en iemand dalk voor een penny in zijn zak gedruk het om hulle op die pad te help met waar hulle gaan kom nie neer. Hy het nie die makkelijke vinnige uitweg, die makkelijke vinnige uitweg voor hom was Jezus. Nie die kom ik gee net en ek stap aan nie. Nee. Nee. Want jy sien, Jezus is ewig. Die penny is vir nou. Die broodjie, die melk is so vanaand. Ja, dit stil. Ja, dit maak vol. Ja, dit maak dat hulle lekker slaap. Maar Jezus is vir ewig. Wat is ek en jy bereid om te gee? Is ek en jy bereid om te stop? Of stap ons erbij en sê, ek het nie nou nie. Nou krag nie. Nie met plan nie. Los my uit. Het nie vir jou geld of salwe nie, maar dit wat ek het, dit sal ek vir jou gee. Vrienden, as ek na jou kyk en kyk na myself, dan sê ons graag, ons is wedergebore. Dan sê ons graag, ons is in 'n verhouding met Jesus Christus. Dan sê ons graag, ons is anders as die wereld. Ons is in hierdie wereld, maar nie van hierdie wereld nie. Ons is anders. En as iemand voor jou lelik praat, as iemand sit in bedel en jy loop voorbij, as iemand vir jou blatant leens vertel, as iemand met blatante verkeerde goed bezig is, en jy hoor en sien dit, neem jy deel, of stop ons oomblik en sê, wow, wow, weet jy wat, ek gaan nie vir jou my arsenaal woorde gee nie. Maar kan ek vir jou Jezus gee? Is ek en ben jy bereid om so disciples te wees? Besef ek en jy die kracht van Jezus Christus? Besef ons die kracht in die naam van Jezus? Besef ons die veranderende vermoë van die naam van Jezus Christus. Besef ek en jy wat geloof in die naam is. As die naam krag het, dan moet ons glo in die naam. Ons moet die persoon aanneem as persoonlike verlosser en saligmaker. Maar ons moet glo in die volle pakkie van Jezus Christus. Sy nagmaal dra krag. Sy naam dra krag, gebede in sy naam dra krag, getuienis deur Heilige Gees om God te eer, dra krag. Die liefde wat ek in jy gee, die hoop wat ons het, die geloof wat ons het, dra krag. Hierdie man het geglo in die naam van Jezus. Toe hulle sê, wat ek het, dit gee ek vir jou in die naam van Jezus. Staan op en loop, toe glo in die naam en hy staan op en dan gebeur iets met hom, hy ontvang krag.
Ons het gesê, as jy die Heilige Gees ontvang, ontvang jy kracht, jy ontvang een vermoë. Hierdie man was nooit in die vermoë om op te staan en te loop nie. En toe die Heilige Gees oor hom kom, toe Jesus sy naam in hom grondvat, in hom posvat, toe staan kracht wat in hom inkom, en sy enkels en sy ligamente raak sterk, en hy staan op, en hy loop. There is power in the name of Jesus. Jesus van Nazareth, die Christus, die opgestane Here. Ek en jy bereid om hom in alle omstandighede te gee vir ander. Kan ons hande uit ons sakke uithaal? En Jesus gee? Of gaan ons steeds ons hande in ons sakke druk en nie Jesus gee? En die belangrike in dit is die onderscheiding om te weet wat moet ek nou gee. Partykeer moet dit ook die rand of die twee rand wees. Maar op die einde, om te hoor of hierdie persoon sy naam in die boek van die lewe moet staan. Mag die Heere ons genadig wees, vriende, om hom te gee vir ander. Besef ek en jy die kracht wat daar is in die naam van Jesus. Of is ons net tevrede dat ons wedergebore is? Gin ons ander die geleentheid op wedergeboorte? Is ek en jy bereid om te groei in dit wat volg na jou wedergeboorte? Of is ons net tevrede dat ons net gered is? Mag ons nooit moeg raak om disippels te wees en te doen wat Jesus gedoen het. Kom ons bid. Here, baie dankie vir die kostbare woord. Baie dankie, Here, vir die kracht wat daar in die naam is. Dankie dat ons in die naam bose geeste kan uitdryf, dat ons in die naam siekes kan genees, dat ons in die naam mense mag doop, dat ons in die naam vir mense mag bid, dat ons in die naam ons dag mag begin en in die naam ons dag mag afsluit. Dankie dat u die opgestane Here is. Dankie dat ons geloof kan hê in u en in u naam. Dankie dat ons u kan aanneem as persoonlike verlosser en saligmaker. Dankie dat ons die Heilige Gees as gawe kan ontvang en daarom kan doen wat u gedoen het, soos u in die woord van ons sê, en nog meer. Want ons het soveel meer tyd as die paar jaar wat u op aarde gehad het om te bedien. Dankie Here vir die kostbare woord. Dankie Here vir die voorbeeld wat Petrus en Johannes vir ons stel. Here, seën ons asseblief met die onderscheiding van geeste. Seën ons asseblief met die gees van onderscheiding om te weet wat mense nodig het. Here, partykeer moet ons nie net die behoefte aanspreek nie. Partykeer moet ons nie net die versoek bevredig nie. Moet ons die begeerte van die hart aanspreek, wat die persoon wat bedel nie uitbring nie. Of wat die persoon wat vasgevang sit, nooit uitbring nie. Hy raak nie verdiep in sy gebondenheid. Here, dan moet ons vir hom gee wat hy werklik begeer. Help ons asseblief om nie altyd die vinnige en die maklike uitweg te kies as hulp nodig is nie. Maar help ons om Jesus te gee te alle tye, sodat daar daagliks mense by die gemeente bygevoeg kan word. Vriende, ek seën julle vandag in die wonderlike naam van Jesus Christus van Nazareth, die koning van die konings, die Here van die Here, die een wat aan die regterhand van God die Vader sit, en ek seën julle in die naam van God die Vader, die koning, ek seën julle deur die krag van Heilige Gees. Mag julle hierdie woord in julle harte toelaat. Mag julle in die naam van Jesus Christus krag ontvang.
Mag jullie die Heilige Geest wat in jullie vloeit, die jullie tot uiting laat kom. En mag ons allemaal hierdie week sy gehoorsame en getrouwe getuies wees, waar ons ook al kom. In Jesus' naam. Amen.